Yeah, jy's 'n legend. Is julle reg vir die skool, julle twee pikkewouters? Ek is reg, pappa, ek is reg. Nee, ek is nie lus vir hierdie nie. Dis nie lekker hier nie. Ek wil nie nou skool toe gaan nie. Nee man, die skool is reg en die skool is gereed vir julle. Jy sal dit maak, my ou bul. Jy sal dit maak. Is dit moet veilig? Dit is veilig. Stop julle twee dit nou. Môre julle. Môre meneer. Julle kan maar uitklim. Ja, André, kom ons kyk. Jy's alright, jy kan deurgaan. Ja, hallo meneer. Gaan dit met jou goed? Ja, het gaan alright. Jy's alright, jy kan deurgaan. Seker is daar nie oor. Lekker dag. Hoe is jy ou? Jy kan deurgaan, hoe is jy ou? Dankie. Holland, sterkte met die boerdery. Julle kinders in veilige hande. Ja, dankie meneer, ek wil lekker dag. Ja, André, jy kan jou hande hier kom ontsmet. Dankie meneer. Jy kan direk gaan klas toe asseblief. Ja. Onthou nou as jy klaar jou hande gewas het, moenie in jou gesig vat nie asseblief. En onthou jou EBW huiswerk asseblief. Dis reg meneer, is hier in my sak. Ek gee dit nou vir meneer. Dankie. Dis die eil. Lekker dag, dis die eil. Op binnelanders. Dis as jy nie daar. Wat is nou so daar? Ja. En nou ander. Vrou se weer so. Oh, nee, ouens, julle weet net ek moet uit mekaar uit probeer bly, hè? 1,5 meter ten minste. Sorry. Dankie, ek weet mos julle kan dit doen, dankie ook. Mooi, dankie. Mooi, die ou doen dit reg, hy is ver van hulle af. Goeiemôre oosies, ek hoop dit gaan goed met julle. Hier gaan julle asseblief my julle hande ontsmet. Moenie hier aan vat nie, jy trap met jou voet en hou jou hand daar as ons opgaan. Asseblief nie aan die reëlings vat nie en as julle by my klas kom, wag. Daar gaan ek julle die verdere reëlings gee oor wie watter trappe gebruik. Dankie juffrou. Sy. Onthou nie aan die reëlings vat nie. Ja. Ah, sy. Wag vir my klas, né? Hoe is jy? Goed, osie, sodra julle by die klasse aankom, gaan ons julle hande saniteer wanneer julle instap. Onthou, moenie jou masker afhaal nie. Jy is welkom om dan by 'n bank te sit en die banke is die regte afstand uit mekaar uit. Môre seun. Dankie juffrou. Goed ouens, soos julle kan sien, is die banke in die klas die regte afstand uit mekaar uit. So wanneer jy jou hande uitsteek, kan jy nie langs aan jou maatjie raak nie. En dan sal julle ook sien dat ons 'n rooi lyn in die klas aangebring. Die lyn is om te verseker dat ek nie oor die lyn na julle toe nie en julle nie na my toe nie, sodat ons ook steeds die regte afstand uit mekaar uit bly. Ja, Leandri, Juffrou, kan ek vat om te gaan? jy is welkom om te gaan. Jy sal sien daar is seep en papier handdoeke in die badkamer. Asseblief onthou om dit te gebruik. Goed, PJ, dan kan jy asseblief na jou boeke uit. Goed, goeiemôre graad 7's. Dis so lekker om julle weer terug te hê by die skool. Onthou, daar gaan nou natuurlik 'n hele klomp nuwe reëls wees wat ons moet nakom. En die eerste wat vir jou vreemd gaan wees is, ouens, julle gaan nie wissel nie. Die personeel gaan wissel, so jy bly die hele dag in hierdie klas. Wat dit ook makliker maak en jy kan rustig wees dat niemand anders gaan by jou bank of jou stoel sit nie. Wanneer jy die klas verlaat vir pouse, gaan jou tafel ontsmet word en so ook aan die einde van die dag, sodat jy met 'n geruste hart kan weet jou tafel is môreoggend wanneer jy weer kom by die klas skoon. Onthou asseblief ook nog 'n nuwe reël is dat ons glad nie skryfbehoeftes mag deel nie. So maak seker dat jy reg is met alles wat jy nodig het vir die skool. Die rooster werk as volg. Ons het 7 periodes 'n dag van 36 minute elk en 30 minute pouse. So ons gaan in die oggend wanneer jy by die skool aankom, kom jy reguit na jou klas toe, na jou bank toe. Ons begin 18 met voogperiode en daarna direk met 4 periodes, dan pouse, dan 3 periodes en aan die einde van die dag sal ons op 'n ordelike manier verdaag. Goeiemôre. Nou, is julle boeke uit? Is julle gereed? Ons gaan vandag weer aangaan met magnetisme. Môre Franselis. Maar welkom terug. Help my jou skrif uit. Ons gaan weer aan met musiekteorie. Môre graad 7's. Hoop dit gaan goed. Ek het vandag bietjie aardrykskunde. Dis net gou 'n bietjie ontsmet hierso. Goeiemôre graad 7's. Baie welkom terug. Bly julle het 'n lekker 2 weke, 2 maande vakansie gehad. 'n Bietjie gerus. Nou ons praat hier weer. Juffrou Nora, PJ, ekskuus ek pla juffrou. Waar is al die ander kinders? Onthou PJ, die wet vereis dat elke kind 1 meter van mekaar af moet sit en ons skool pas die wet toe. So, ons kinders is opgedeel in verskillende terreine. Jy sal byvoorbeeld sien, daar sit kinders oor, so ver uit mekaar uit en speel. Onthou net een belangrike ding is, ons kan geen rugbyballe, tennisballe, albasters, speelgoed niks skool toe bring nie. Julle gaan ook glad nie kan rondhardloop en na mekaar toe kan stap nie, want onthou, 1 meter moet ons uit mekaar uit bly. Final countdown. The final countdown. Oh, we're headed for Venus, Venus, and still we stand tall. 'Cause maybe they've seen us and welcome us all. Yeah. Môre is jy eil, gaan dit met jou goed? Sê jy die graad 7's is hier? Wag, ek sê gou vir meneer. Môre Soekie. Meneer, die graad 7's is hier. Wonderlik, is die graad 7's hier? Goed, ek is op pad. Ek sal hulle nou ontvang. Baie dankie. Goeiemôre graad 7's, baie welkom terug. Ons is so bly dat julle uiteindelik terug is na hierdie Grendelstaat. Baie welkom, kom gerus binne. Goeiemôre graad 7's, baie welkom terug. Ons is ongelooflik bly dat julle uiteindelik terug is hier by die skool. Julle was nou vir byna 65 dae in die Grendelstaat gewees, so ek glo julle is net so opgewonde soos ons om julle terug te hê by ons hier by die skool. Sê gou vir my, is daar enige vragies wat julle het, wat julle dalk 'n bekommernis oor het, waarmee ons julle vanoggend dan kan help? Meneer, wat is die tye wat die skool nou begin en wanneer dit eindig? Alles voel so vreemd. BJ, ja, jong, dinge is nou so 'n bietjie anders as waaraan ons gewoond is en ons gaan verseker so 'n bietjie aanpassings moet maak. Die skool gaan nou nie meer soos normaal kan funksioneer nie as gevolg van hierdie COVID-19 en dan daarom gaan ons in die oggende so 'n bietjie later ook begin. Dit is nou winter en ons wil nie hê julle moet siek word nie. Die skool gaan dus 8:00 amptelik begin en jou ouers kan jou so van 7:30 hier by die skool kom aflaai in die oggende. Die skool gaan dan ook 1 uur uitkom sodat ons genoeg tyd het om al julle akademiese werk uit te kom. Ons moes dienooreenkomstig ook julle rooster herindeel. Jy gaan nou 7 periodes op 'n dag hê. Periode gaan so 36 minute lank wees. Daar sal 4 periodes voor pouse wees, dan 'n lekker lang pouse en dan ook 3 periodes tot en met die einde van die dag. Dit behoort ons genoeg tyd te gee om al julle akademiese werk mooi op te vang en seker te maak dat julle gereed is om hoërskool toe te gaan. Meneer, is die skool ontsmet en reg vir ons oosies om skool toe te kom? Leandri, daai is 'n baie belangrike vraag. En ek wil dit sommer uit die staanspoor uit vir jou sê dat julle veiligheid en gesondheid ons grootste prioriteit is. Ons het die skool nie net een keer nie, maar sommer 2 keer laat ontsmet. So hier is geen kiem wat meer hier kan lewe nie. Die virus is morsdood. Ons het professionele mense gekry om die klaskamers, die badkamers, elke oppervlakte wat 'n hoë risiko oppervlakte is wat gereeld gebruik word en aangeraak word, deeglik te ontsmet om seker te maak dat al ons osies veilig en gesond is en daar geen risiko van jou is om terug te kom skool toe nie. Ons het ook verskeie ontsmettingsstasies hier by die skool aangebring op die stoepe waarby jy daagliks jou hande kan ontsmet, seker te maak dat jy veilig en gesond is wanneer jy hier by die skool is. Meneer, moet die onderwysers se koors ook gemeet word? Ons gaan verskriklik streng wees met die toepas van hierdie reël. Net soos wat julle koors gemeet word wanneer julle in die oggend by die skool opdaag, so sal elke onderwyser se koors ook gemeet word. Hierdie data word ook gerekordeer om seker te maak dat ons kontrole het en dat ons kan monitor as iemand se koors hoog is en daardie persoon onmiddellik huis toe kan stuur. Meneer, wat gebeur as ek dalk siek raak by die skool, soos my maagpyn? Leandri, indien jy siek word hier by die skool, gaan ons jou in 'n isolasieruimte akkommodeer. Ons gaan jou uit die klas uithaal, jou ouers gaan onmiddellik gekontak word en ons het reeds die gedeelte daar in die voorportaal by die saal voorberei sodat jy daar kan veilig wag. Ons sal vir jou toesig reël en dan wanneer mamma en pappa dan by die skool kom, kan hulle jou eenvoudig daar kom optel en jou na julle naaste dokter toe neem. Meneer, moet ons elke dag ons masker dra? En wat gebeur as ons masker breek by die skool? Volgens wet, PJ, moet jy van 1 Mei af nou 'n masker dra en dit geld ook hier by die skool. Ons gaan dit daagliks kontroleer. Wanneer jy by die hek instap of uit jou ouers se motor uitklim, moet jy onmiddellik jou masker opsit. Dit sal jou veilig hou, asook al die ander osiemaats beskerm. Ons sal ook spaarmaskers hier by die skool aanhou. Indien jou masker dan nou sou breek, sal ons jou van 'n masker voorsien om te verseker dat jy te alle tye 'n masker hier by die skool sal dra. Meneer, mag daar besoekers skool toe kom? Leandri, die kort antwoord is eenvoudig nee. Ons ontmoedig enige besoekers hier by die skool. Ons wil graag hê dat ons osies veilig moet wees en daarom kan besoekers slegs op per afspraak by die skool se hekke inkom. Indien 'n besoeker wel toegelaat word, sal hy aan dieselfde siftingsproses blootgestel word as waaraan jy elke oggend blootgestel word. Koors sal gemeet word en die nodige besonderhede en vorms sal ingevul word. Dankie meneer. Ons voel veilig om terug te wees by die skool. Ek is sommer baie bly om te hoor dat julle nou rustig is en dat julle die vrymoedigheid geneem het om hierdie vraag vir my vanoggend te kom vra. Ons is baie opgewonde om julle uiteindelik weer terug te hê by die skool. En jou ouers kan jou met 'n geruste hart daagliks skool toe stuur. Jou veiligheid is ons grootste prioriteit en ons gaan alles in ons vermoë doen om te verseker dat jy daagliks veilig hier by die skool is en elke dag gesond kan bly. Geagte ouers, dan wil ek ook net van die geleentheid gebruik maak om vir elkeen te sê baie dankie vir die onverskrokke ondersteuning gedurende hierdie tyd van COVID-19. Ons wil vanoggend vir u ook sê dat u elke dag u kind met 'n geruste hart kan skool toe stuur. Ons het alles in ons vermoë gedoen om die skool te ontsmet en veilig te maak en die prosesse wat in plek geplaas is hier by die skool sal daagliks verseker dat u kind met 'n geruste hart kan skool toe kom, veilig en gesond sal bly.